Nou kyk, daar het baie sport gebeur hierdie week en daar is nog heel wat op pad oor die naweek en dis hoekom ons natuurlik met Arnold Geert volgende gesels. Goeiemôre Arnie. Môre julle twee. Lekker om hier te wees. Arnie, kom ons begin by die cricket wêreldbeker. Eerstens Houba, die wedstryd wat daar aan die gang is, heel onder doer onder, selfs doer onder Australië. Ja. Dis Wes-Indië teen Ierland. Die Windies het besluit om eers te koffer. Net so klein rukkie terug was hulle 106 vir 4. Brandon King behoorlik op pad na sy 50-tal toe 48 van net 36 afleweringe af. So dit daai wedstryd is op die aan die gang. Volgende wedstrijd net hierna is Skotland teen Zimbabwe. Oef. Maar ek weet, jy het gesit in vingerskou vir jou boetie in sy Hollandse span gister. Ek moet bieg, ek het my lewe nog nooit so hard vir die UAE ondersteun nie. En ek weet, ek gaan gekruisig word, oor ek weet. Maar mens kort maar elke nou en dan met sport so bietjie geluk ook aan jou kant aan. En toe dit nou nie vir die Nederlanders uitgewerk het teen Sri Lanka nie, toe is al wat ek kon doen, is nou maar om UAE te ondersteun. Ek het Krik Info se storie gaan vertaal vir jou. Ja. En in die middel van die storie praat hulle van op 70 vir 7 het Nederlandse kaptein Scott Edwards na die wedstrijd gesit en kyk in die paviljoene en hy het afgehardloop na sy hotel toe want hulle het gedink hulle moet plan maak om huis toe te vlieg. Net David Wiese het in die pad gestaan van Nederlandse verandering in vlugplanne vir die oggend en hy het dit amper reg gekry. In 'n oogwink het die sommetjie van 64 van 30 af tot 20 van 12 gegaan. Tom Cooper moes terugflitse gehad het na 2014, toe hy en Stefan Meiburg 'n soortgelyke T20 wêreldbeker rooftog teen Ierland bewerkstellig het. Niemand was gereed om Wiese af te skryf nie, maar Mohammed Wasim van die VAE en hy was Nederlandse held het. 3 balbeurte nadat hy Wiese laat val het om Hollandse hoop byna te laat beskaam, het Wasim hom gedwing om na Alishan Sharafu te slaan op die grens en hy het op die langste grens die vangkans benut. Nederlandse angst het in ekstase verander en 'n vlug te huis toe is gekanselleer. Om 22:31 was het Wiese en Namibië wat moedeloos en verslae gelaat is oor die wreedheid van cricket en as het ware sport. Oh, mooi, nee. Dis mooi gelees. Ek wil vir jou sê, my hart het gebreek vir Wiese toe hy uit is en hy sit op die paviljoen en huil. So dit was verskriklik erg en mense hart breek en dit is sport. Partykeer weet gaan dit goed en party dae is dit 'n slegte dag en is net nie ek het in jou kant nie, maar ek het video's gesien van die Nederlandse span net na hierdie wedstryd en ek kan vir julle sê dit was baie jolig geweest. Die Bybel sê jy moet lief wees vir jou buurman, reg. Eerlik waar. Arnie, Arnie. Kom ons gesels Formule 1. Ja, hier is dis werklik waar interessant. Max Verstappen, dubbele Formule 1 wêreldkampioen het gesê hy fokus nou net op sy werk aangesien teenstanders gister gevra het dat die regerende FIA, die Formule 1 agentskap en liggaam, hard op sy Red Bull span afkom omdat hy verlede jaar se bestedingsreëls oortree het. Red Bull kan Sondag hul konstruksie wêreldkampioenskap wen, eerste een sedert 2013 by die Amerikaanse Grand Prix. Hulle kan dit verseël daar, maar die prestasie loop die risiko om deur die kosteperk skandaal oorskadu te word. Die FIA het verlede week gesê Red Bull was, soos julle sal onthou, aan 'n geringe oorbesteding skuldig. Mediaberigte het aangedui dat die span $1.8 miljoen bo die limiet van $145 miljoen was. Dis net so R32 miljoen. Dis nie baie geld nie. En McLaren-baas Zak Brown, wat van dese week ook gesê het, enige span wat oortree, het effektief bedrieg. Ja. Dis 'n baie groot stelling. Die situasie het 'n groot toets geword vir die FIA en die perk wat verlede jaar ingestel is. En dit kan die risiko nou loop om dit te ondermyn as die reël nie effektief toegepas word nie. Niks is nog bevestig nie, maar as 'n span weet ons sê Red Bull waarmee ons te doen het en ek dink ons was baie duidelik aan ons weet wat korrek was. Spanmaat Sergio Perez het baie interessante ding gesê. Feite sal uitkom en mense sal die situasie sien en verstaan. So ek dink daar kom nog 'n paar dinge hier. So ek dink ook hulle gaan voor volgende seisoen redelike definitiewe riglyne moet neerlê om te sê weet jy wat as jy enigstens oorskry dis wat kan gebeur nie kan gebeur nie. Maar daar was klaarblyklik 'n 5% wat hulle sou toelaat vir onderbesteding of oorbesteding. En ek dink hierdie val net binne daai 5% perk. Dit wil sou voorkom. Oeh, dit gaan interessant wees. Ek het gesien, Zak Brown is baie uitgesproke spesifiek hieroor. Arnie, kom ons gesels golf. Wêreld nummer 2 en verdedigende kampioen Rory McIlroy met 'n kans om terug te keer na die eerste plek op die wêreldranglys is hou agter die Amerikaanse voorlopers Gary Woodland en Trey Mulliney na gister se openingsronde van die CJ Cup. Woodland is die 2019 Amerikaanse Ope kampioen en Mulliney het sy eerste PGA oorwinning in Julie by die Barbasol kampioenskap gehad. Hulle het 65 gehad by die Congaree Golf Club in Ridgeland, South Carolina en McIlroy is die wat by die meesterskampioen Scottie Scheffler kan verbykom met 'n oorwinning hier het 'n plapsvrye 66 geskiet gister.
Christian Besuidnout is Suid-Afrika se beste daar op 1-onder. En dan in Europa in die Mallorca Ope in Spanje, Marcus Armitage met 63 pragtige golf, wow. Een hou voor en Suid-Afrika se beste daar is die ou strydtos. Ek kan nie glo Darren Figart is nog steeds wow. So goed aan die gang nie en hy het 'n lieflike 566 gehad en 'n man wat om die draai van hier af groot geword het in werklik waar hy is nou al seker 30 jaar lank aan die gang en hy hou net nie op met wonderlike golf nie. Hoe sal jy dit nie geniet as iemand vir jou sê, Arnie, jy het nou fantastiese blapsvrye 66 gespeel. Dit sou wonderlik gewees het, maar dit sou goed gewees het vir die eerste 9. Ja, okay, ek stem saam. Arnie, rugby en Frankenstein. Hawies Fourie, afrigter van die Cheetahs, het gister so met 'n klassieke goeie nuus slegte nuus roetine uitgekom by 'n nuuskonferensie, want dis die toestand van Frankenstein se fiksheid. Die slegte nuus vir die Bokke is dat die 35-jarige veteraanspeler nie in aanmerking sal kom vir die einde van die jaar toer na Europa toe nie. Maar die sentrale franchise natuurlik behoort egter wel op sy groot ervaring te kan staatmaak wanneer hulle die Europese uitdaag bekerveldtog in Desember begin. Stein het 'n meniscus kniebesering wat so 4 na 6 weke gaan neem. So hy gaan nie vir die Bokke kan reg wees nie, maar hy gaan wel vir die Vrystaat reg wees en ek dink Hawies Fourie is maar so tussen die lyne baie dankbaar dat meneer Stein nie gaan nasionale diens doen nie. Arnie, hier is 'n groot vraag, maar dink jy hierdie is dalk moontlik Frankenstein se einde dan nou vir die Springbokke? Sal 10-10-1 ongelukkig wees, ja, ek dink so. Is moeilik om te sê, want die manier wat hy aangaan, enigiets is moontlik en wie weet. Maar onthou dat ek dink hy sou ongelooflik waardevol gewees het met al sy ondervinding by volgende jaar se wêreldbeker. Of dit wel so sal uitwerk, die weet mens nou nie. Ja, maar terselfdertyd moet jy ook sê, beserings gebeur, want jou lyf sê vir jou, Boeta, hoekai, ek het 'n breek nodig en dis heel duidelik wat nou hier gebeur het. Sjoe, ons het so 2.5 minute oor Verenigde Rugby Kampioenskappe. 'N paar interessante dinge vanaand, en dit is om 6:30 ons tyd by die Stadio Monigo Treviso speel Benetton Rugby teen die Vodacom Bulls. Nou die laaste keer wat hulle daar was, was dit 'n gruwelwedstryd. Dit was die eindstryd van die sogenaamde Rainbow Beker en dit het op 'n kritieke stadium gekom vir Jack White en sy span. En ons het verwag dat hulle soontoe sou gaan en bloot net met Treviso se Benetton span sou speel. Dit was die ander manier om. En dit beteken ook dat hulle nou alreeds 2 keer op die pad verloor teen die Glasgow Warriors en Munster en hulle sal dinge daadwerklik hier moet omdraai. By om soontoe te gaan, om Treviso toe te gaan is egter nie maklik nie, maar ek neem ook aan dat die ondervinding verlede jaar in die Reënboogbeker sou vir hulle baie goed wees. Benetton is hierdie seisoen onoorwonde by die huis en het spelers wat verlede week gerus het vir die kragmeting. So dit kan 'n behoorlike bulstryd wees as jy nou so sou wou sê en ek weet Jake verwag veel meer van sy manne. Hy het ook uitgekom verlede week na sy span in die hek geduik het en gesê hy glo in hierdie ouens, hulle het bewys hulle kan speel. Ja. Hulle moet net ontwikkel. So ek neem aan dis ook iets wat mens seker in jou gedagtes moet hê. Dan die Emirates Lions speel môre om 5:05 teen die Glasgow Warriors en dis by Emirates Airline Park in Johannesburg en dit gaan ook 'n massiewe wedstryd wees vir die tuisspan. Nie dat daar ooit nie 'n massiewe wedstryd is nie, maar hulle het nog steeds nie daar gewen nie by die huis nie. En ek dink hierdie is een van daai waar hulle sal moet besluit om so effens meer as jy nou sou wou beker rugby speel. Ja. Daar het dinge verkeerd gegaan verlede week waar die bal rondgegooi is en waar hulle miskien so effens meer aan moet vashou in daai 50-50 aangee wat jy nie behoort te gooi in druksituasies vasthou ja. En net 'n bietjie meer vas te speel. Dan die Celsius Sharks teen Ulster Rugby, dis by Hollywood Bets in Kings Park in Durban en daar is die skeidsregter Sam Grove White en die Celsius Sharks hulle het 'n groot een nodig. Hulle het 'n goeie wedstryd teen die Glasgow Warriors gehad verlede week en ek dink daar is baie om op te bou. Neil Pell wat alreeds 'n groot verandering daar gemaak het. En hulle begin 'n hele paar van die bokke insluitende bokkaptein Sia Kolisi begin, Bongi Mbonambi begin ook. So daar's 'n paar name wat ek werklik waar na uitsien. Makosoro Mapimpi om hulle weer te sien speel en ek dink dit gaan goed wees vir bok rugby sodat hulle ook net so 1 of 2 verstellingkies kan maak aan die fiksheid en al daai ander dinge voordat hulle die pad vat na Europa toe en dan laastens Cardiff Rugby teen die DHL Stormers en dit is om 9:25 môre aand. Hulle het 'n Italiaanse skeidsregter en 1 of 2 van hulle was alreeds 'n bietjie twyfelagtig hierdie seisoen. Andrea Piardi, kom ons hoop dat hy nie Piardi maak en dinge vir hulle reg maak nie. Dit moet 'n goeie naweek te wees vir Suid-Afrikaanse rugby. Arnold Geers, baie dankie vir jou wysheid. Enige tyd. Dit is natuurlik Arnold Geers.